een inzet van een padstal. Ons het net laag 4 gehad, maar kom ons het so extra ene keer, want ek wil graag weer wys het van die plek en naam van Dassies, want hy het my klomp foto's vir julle ook gee daar. En hoe ek en Winnie altyd baie geniet om by hierdie plek ook te kom. Daar is 'n pragtige teks hier in Psalm 23 vers 5 wat sê, U laat my by feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk, U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. Ek praat nie net van die goedheid en die liefde in my lewe lank, sal by my bly en ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lente vandaag. Wat vir my altyd interessant is van hierdie plek en julle sien soos die foto's wat hier vir julle gewys het van die kos, was altyd meer as genoeg. Oorgenoeg. Jy weet, deesdaas mense moes geëer vir restaurante gee om vir so 'n stukkie ding wat hulle net neersedaan het, is so 'n soortjie met 'n tomatiesous en ding. Maar hier kry jy oorvloed. Genoeg. Hier is daai bekers koffie sien ook daar in die groot borde kos. Oorvloed. So dankbaar as die Here vir ons goed is, is dit altyd vir ons 'n oorvloed. Selfs 'n bietjie is vir ons 'n oorvloed want dit gaan oor die wil van die Here. Dit is so wonderlik om op hom te kan vertrou en hom kan vashou en te kan sien hoe goed hy vir ons is. En wanneer mense 'n lang pad met die Here stap, dan kom jy agter eintlik hoe goed is hy vir ons. En daarvoor is ons baie dankbaar. Kom in hierdie dag, kom ons bring hulde aan die Here wat altyd vir ons sorg. Die mooie woord van vergenoegd kom na vore. Dit was Eva wat nie tevrede was met wat God vir haar gegee het, en toe die boom hulle baie mooi gelyk en die gierigheid wat ook in haar hart was. Dit was nie genoeg wat die Here vir haar gegee het nie. Maar wanneer is weer die Here is lief vir ons, dan weet ons hy gee vir ons genoeg, meer as wat ons nodig het. Hierdie kostbare tekst sê, hy sê, dis soos 'n feestmaal waar ek aansit, oorvloed, my beker loop oor, sê die ou vertaling ons daar. Kom ons eer die Here vir sy goedheid ook in hierdie dag, kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat wanneer ons ook weet, ons bewus raak van die liefde in ons lewens en die versorging, die geskiedenis van ons lewe ook, dan weet ons Here, is daar nie daar wat ons arm is aan U nie. U is altyd in oorvloed saam met ons. Dankie dat ons onsself kan meet aan ons verhouding met U ook. Daarom vra dat U my vriende ook in hierdie dag sal wees, dat U vir hulle sal onderneem, dat hulle in die liefde sal sien hoe dat U vir ons sorg elke liewe dag. Ons het nie tekort nie. Ons is vergenoeg met wat ons het. Ons eer die Here dan so vir die genade en die getrouheid ook in ons lewens. En nou terwyl ek bid, weet ek is maklik vir my om so te bid, maar seën vir my vriende wat ook tekort het in hierdie dag. Onderneem as die stuur mense wat vir hulle sal ondersteun. En dankie vir die wyse waarop jy ons in elk geval kan versorg, ook in die moeilikste dae van ons lewe. Wanneer die swaarste gaan, is jy nog steeds saam met ons en dit is vir ons genoeg. Ons dankie Here vir die wyse waarop ons weet, ons vertroue is in U. Ons hoef niks besorg te wees nie, U sorg ook vir môre. Daarom vra ons vir rustigheid in ons hart ook in hierdie dag. Amen, amen. Dit is so dat 'n mens partykeer baie swaar kry. Ons kry kanker, ons word siek, ons verloor ons werk. Ons het honger, daar is hongerte by ons ook. Maar te midde van dit alles weet ons, die Here weet van ons ellende en hy sal voorsien. En dit is waar die hoop en vir die troue lê in hom ook. Mag die Here baie, baie spesiaal vir julle onderneem, so in die laaste nou van hierdie reeks rondom die padstalle. Dit is nou hier op die N2, ja, op die N2 is hierdie een. Ons het die N7 gedoen. Daai roos, wat is hy pleksnaam? Roos wat? Desert Rose was daar op die N7 gewees, en een het ons gekyk dan na daardie stasie daar by Woester, daar die Shell Garage daar. Dis wonderlik om te sien, langs die pad is daar baie sulke padstalle, waar ons sommer net rustig raak, uitsien na die volgende een, begin en einde van die reis. Vir ons is hierdie Dassiesfontein oorvloed. Ek sal vir julle wys hoe baie goed is hier, en ons eer die Here vir sy oorvloedige genade ook in ons lewe. Tot ziens ons mekaar weer sien, ons gaan volgende week een bykie kyk na die Onse Vader. Begin ons met Wees Jou Reeksie vir hierdie maand. Ons sluit nou af hierdie reeks rondom die padstalle. Here seën vir julle, wees veilig en onthou, wees lief vir die Here. Want hy is lief vir ons, hy is baie, baie lief vir ons. Tot ziens.